Nou het ons die middel van die boek Genesis bereik. Hier, in die middelste gedeelte Genesis 12 tot Genesis 22, bekyk ons Abraham se reis, vanaf God se eerste oproep, die lega in Hebreeus, oftewel gaan, Genesis 12 vers 1, wat daartoe lei dat Abraham sy verlede agterlaat, gereed vir God se tweede oproep, dat hy opnuut moet lega, oftewel gaan, Genesis 22 vers 2, wat Abraham so ver bring om sy toekoms in God se hande te laat, 'n toekoms wat in sy toekomstige seun opgesluit is. Gevolglik is Abraham voortdurend op die pad. Hy is 'n pelgrim. En dit is ook waarom hy 'n vreemdeling genoem word, Genesis 17 vers 8. In sy omswervinge bevind Abraham hom as ontheemde in 'n soort niemandsland. Hy is immers sonder 'n verlede, omdat hy dit nou kwyt is, en sonder 'n toekoms, omdat hy nie weet waarheen sy reise lei nie. Tussen die twee oproepe om te gaan, die raamwerk waarbinne Abraham se geloofsreis sigself afspeel, hoor die patriarg die stem van God. Die Here gee hom die versekering dat alles reg sal loop deur te sê: "Vrees nie, Abraham," Genesis 15 vers 1. Die drie woorde is merkers van die drie gedeeltes van Abraham se reis wat ons in weke 6, 7 en 8 gaan bestudeer. Abraham is die vergestalging van ware geloof, Genesis 17 vers 6, en word in Hebreëse skriftuur as 'n man van geloof onthou, Nehemia 9 vers 7 en vers 8. In die Nuwe Testament is Abraham een van die Ou Testamentiese karakters waarna die meeste verwys word. Hierdie week sal ons begin om te sien en te begryp waarom dit so is. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 7 Mei.